Goeiedag, voorspoedige 2022, en mag die Heere in hierdie jaar vir jou 'n ervaring van sy nabyheid wees. Mag die Heere vir jou hierdie jaar 'n ervaring van krag en sterkte wees. Mag jy hierdie jaar saam met ons jaar tema stap, die Jesus weg. Mag jy ervaar hoe dat die Heere by jou is. So namens die Gracia, myself, gelukkige 2022. Ons is bevoorreg om vandag asem te kan haal en deel te kan wees van die hoop van 'n nuwe jaar. Nou baie mense, en ek hoor mense praat daaroor van nuwejaars voornemens, maar wat van kom ons vertrou net op die Here vir hierdie jaar en laat toe dat sy weg ons weg word en dat sy manier van stap ons manier van stap word. So ek wil jou bemoedig uit 'n deel wat jy seker al ken, Hebreërs 12, en ek wil by 'n paar van daardie goed stilstaan, en ek wil hoop in jou lewe vestig, nie 'n pie in the sky nie, maar 'n manier, Jesus weg, 'n manier van stap saam met die Here. Hebreërs 12, wat bekend is met so 'n magtige skare, en hy praat van al die Ou Testamentiese helde en toeskouers rondom ons, om ons in die wedloop van geloof dop te hou. Kom ons stroop alles af wat ons spoed kan vertraag. Vir al die sonde wat so maklik hou vas op 'n mens kry. Kom ons hardloop met volharding op die baan wat voor ons uitgelê is. Ons oë vasgenaal op Jesus. Die een op wie ons van geloof vanaf die weg spring tot by die eindstreep steen. Hoor mooi. Ons hou ons oë op Jesus. Dis ons tema hierdie jaar, die Jesus weg. Hou ons dop met hierdie reeks, dit gaan lewensveranderend wees. Maar vanaf die wegspring, tot by die eindstreep, help hy ons in ons geloof. En hoor nou, hoe het hy dit gedoen? Hy het ter wille van die blydskap, wat daar voor hom gewag het. Wat was die blydskap? My en jou redding. Hy ter wille van daardie blydskap, het hy die kruis verduur. Ja, hy het homself deur die skande, onthou, hy het geen sonde geken nie, van die kruisdood nie laat afskrik nie. En nou sit hy op die ereplek langs God, op die troon. Dink aan hom wat soveel vyandigheid van sondaar mense deurstaan het, en laat dit jou inspireer om nie uit te sak of tou op te gooi nie. Met dit, Hierdie blydskap van my en jou redding, moes hy op die Vader vertrou om hom, hoor nou, uit die dood op te wek. Hy moes op die Vader vertrou om hom weer lewendig te maak nadat hy gesterf het vir my en jou sonde. Met ander woorde, hy het my en jou in gedagte gehad en met daardie gedagte dat dit wat hy doen kan my en jou lewe verander, en die pad wat hy loop kan vir my en jou 'n pad van wens skep. So hoe stap ek en jy dan hierdie journey hierdie jaar? Die Jesus weg, ons jaar tema. Nommer 1, met geloof. Nommer 2, met verwagting. En dis belangrik dat geloof en verwagting in ons harte sal wees. Ek weet nie wat hierdie jaar inhou nie. Ek weet nie, gaan inperkings verander, gaan daar nog 'n vloed kom, nog 'n golf kom, gaan, ons weet nie. Daarom steer ek my nie aan nuwejaars voornemens nie. Ek het een voornemens om Jesus weg hierdie jaar te stap. En in hierdie voorbereidingstyd van hierdie boodskap en van ons eerste reeks het dit in my hart pos gevat. Ons moet met geloof en met vertroue stap. Hebreërs 11 vra dan hierdie bekende vraag, wat is geloof dan? Dit is 'n vaste versekering dat die dinge waarna ons uitsien inderdaad sal gebeur. Dit is die bewys dat God die dinge wat ons nog nie kan sien nie, waar sal maak. En wat ons baie keer doen, omdat ons materialisties ingestel is, dan dink ons aan 'n kar, aan 'n werk, aan 'n adres. God sê, hy het 'n goeie werk in my en jou begin, en ons kan vertrou dat hy dit sal klaarmaak. Dat hy met ons hierdie geestelike journey sal stap.
juist op grond vers 2, op grond van hierdie geloof, wat hulle aan die dag geleerd word daar so positief oor die mense van vroeger getuig. Omdat ons geloof, verstaan ons dat God dier net een woord te gespreek het, die ganse heel al geskep het, dit wat ons nou kan sien, het dus nie uit sigbare dinge ontstaan nie. So God kan in hierdie jaar kom, waar verwagtingsdalk reeds verbreek is, waar jy hoor, baie mense is siek, waar jy hoor, daar's beperkingsdalk op pad, waar jy baie dinge hoor, kan God uit niks vir my en vir jou iets doen in ons lewens. Om te wag met verwagting, luister mooi na my woorde, om te wag met verwagting, is om te sien wat jy nie kan sien nie, in geloof. En weet jy wat, soms is beloftes vir ons goed wat ver is. Soms het jy net een belofte, jy weet nie hoe nie, jy weet nie waar nie, jy weet nie wanneer nie. Ek het hierdie belofte in my hart, dat God, wat een goeie saak met die Gracia begin het, gaan het klaarmaak. Hy gaan sy eer en sy heerlijkheid in ons midde klaarmaak. En jy dalk beloftes oor jouself, oor jou huis, oor jou huwelik, oor jou finansies. En het voel asof het net ver blyf. Ek weet nie of jy al so gevoel het, net voel asof het elke keer net buite bereik is. En is dalk amper te goed om waar te wees. Maar geloof is soms soos Jesus. Al is dinge donker, al lyk dinge die mekaar net te bly stap met hierdie hoop, dat God is in staat om uit niks iets te maak. Dit kan dalk vir jou al lyk, en jy het nou al genoeg hierdie type preke gehoor, en dit kan vir jou lyk asof alles op hierdie stadium vir jou verlore gaan, asof niks kan gebeur, en hierdie belofte lyk net elke keer asof het buite bereik is. As ek en jy die eindresultaat wil sien, is dit nie geloof nie. En ek moet dit soveel keer vir myself sê. Ek moet soveel keer vir myself sê, Danie, jy, dit is nie geloof as jy die eindresultaat wil sien nie, so you've got to keep on walking totdat. Dis hoe ons hierdie jaar gaan aanpak, ons gaan stap, ons gaan jou inspireer van ons kant af, ons gaan ons bes doen om God se waarheid en sy woord saam met jou te stap, en nie pie in the sky en fairy tales nie, die realiteit van saam stap met Jesus, met dinge wat ver lyk, en nie dalk wil gebeur nie. Hebreërs 11 vers 8 kom die skrywer en hy sê, omdat hy praat van Abraham geglo het Abraham toe God om geroep het, gehoorsaam weggetrek na die land wat God vir hom as sy erfdeel sou gee, en hy het weggetrek, sonder om te weet waar hy sou beland. Dis hoe ons hierdie jaar wegtrek. Ons trek hierdie jaar weg, ons het nie 'n clue waar ons gaan land nie. Ek het nie 'n idee hoe die jaar gaan uitspeel, en ja, ek het 'n jaar beplanning gedoen, ons het 'n kalender saamgestel, maar my hart en my mind is oop, dat die Here uit al die gebrokenheid, wat hier om ons gebeur, vir my iets kan help bou, sodat ons hierdie journey, Jesus weg, hierdie jaar sal kan stap. Ek en jy leef nie, en ons moet dit vandag vir mekaar sê, op hierdie nuwe jaarsdag, ons leef nie net in die hier en die nou nie. Ons leef in die konteks van nou en in die konteks van môre. Ons lewe is, en die môre is nie net hierdie gedagte nie, dis in die hande van die Here en ons kan hom vertrou daarmee. En ek en jy leef werklik waar in die konteks van ewigheid. Dis 'n verskillende manier om na die lewe te kyk. Hebreërs 11 vers 13, terwyl hulle nog steeds, nou praat hy van die geloofshelde, ons praat van Moses en al die ouens, nog steeds geglo het, hoor nou, en hier kom, dit klink, Danie, wat se doemprofeet is jy, terwyl hulle nog steeds geglo het, het hulle allemaal gesterf, sonder om die vervulling van die beloftes te sien. Hulle het egter in die verte gesien en juigend begroet, en erken dat hulle hier is, net vreemdelinge en bywoners is. Daar's beloftes, byvoorbeeld oor die Gracia, wat ek graag as
een van die stichters van hierdie gemeente en beweging sal wil sien. Die werkelijkheid is, ek gaan hulle nie sien nie. Dit is vir ander geslagte, want in termen van ewigheid gaan daar groot goed nog gebeur en het word nie beperk deur my lewe en my stap nie. En jou beloftes kan wees dat jou kinders en familielede uit jou nageslag daarin sal begin leef. Maar hoor wat doen hulle? Hulle dit bly sien in die verte. Moenie kwit op dit wat in jou hart is nie. Begroet dit juigend, al sien ons dit nie. En ons weet dat ons is hier net vreemdelinge en bywoners. En dan sê mense wat so praat, hoor nou, mense wat so praat, weet, ek bly die Here vertrou, al sien ek het nie. Mense wat so praat, sê hy in vers 14, gee daarmee duidelik te ken hulle, dat hulle op soek is na hulle eindelike vaderland. Ons leef in die konteks van die ewigheid, en ons sal hier getrou bly en stap in geloof, en al sien ek nie alles gebeur nie, weet ek, God kan uit niks iets skep. Ons leef altyd met hierdie ewigheidsverwagting. En soms sien jy nie, maar weet jy wat gebeur? Soms belê jy in volgende geslagte. Wanneer ons nou bome plant, gaan ek nie meer in daai boom se skadu weer sit nie, maar my kleinkinders gaan. En dit is die konteks waarin ek en jy moet belê in volgende geslagte, in die manier wat ons hierdie jaar die Jesus wegstap. Want ek stap dit nie net vir myself nie, want ek leef nie net vir myself nie. Ek stap dit sodat ander in my voetspore kan volg en dat ek 'n legacy sal nalaat. Ons leef nie vir onsself nie. Maar weet wat het ek agtergekom? Ons is deur baie wagtye in hierdie afgelope tyd met COVID. In baie wagtye waar 'n ou selfs ek het nou die dag lagwekkend gedink aan level 1 waar jy nie eens 'n paar plakkies mag gekoop het nie. Maar weet wat? Daardie tyd van afsondering was een van die beste tye vir Dani. Because in the waiting we become. Terwyl ons op die Here wag, kan daar transformasie plaasvind, kan daar goed in my lewe gebeur en daar sal distractions wees. Maar weet wat gaan gebeur? As ek die transformasie toelaat, sal ek verander van heerlikheid na heerlikheid. En weet wat word ek dan? Ek word wie ek eintlik is deur die genade van die Here. So in the waiting we become. Ons word gevorm om te wees, sodat ons kan doen wat ons moet doen, wanneer ons in ons eindbestemming in beweeg. En ons wagtydperke, wat so baie soms blyk te wees, is van belang. Dit maak saak, dis significant. Dit maak saak ten opsigte van jou saak, van waarmee jy besig is. Dit maak saak ten opsigte van God, wat hy met jou wil doen en wat hy met jou wil bereik, soos wat hy vir die disippels gesê het, gaan wag totdat die Heilige Gees oor jou kom. Maar dit maak saak vir ons nalatingskap, want die dom besluite wat ons in haas en in eie krag neem om self die eindbestemming te wil bewerk, is baie keer tot skade en tot nadeel van onsself. Dan moet ons ook vir mekaar sê, alle wag is nie noodwendig deur die toedoen van die Here nie. Partykeer is die wag ons eie kort paaie wat ons wil vat en dan word dit om paaie om by God se doel uit te kom. Maar Jesus sê ek is die weg, die waarheid en ons gaan hierdie pad hierdie jaar loop. Ek is die weg, ek is die waarheid en hy is in elke facet van ons lewe, selfs in ons dom paaie is hy by ons. En weet dit ook. Jy gaan nie by jou wenne hierdie jaar dalk net uitkom sonder enige weerstand nie. Dit gaan dalk nie wees sonder oorlog en sonder pyn en sonder aanslaan nie. En dis hoekom die Hebreërs skrywer sê, hou jou oë op Jesus, nie op die eindbestemming nie, hou jou oë op Jesus. Vertrou hom. Ons vertrou hom dat ten spyte van alles wat ons pad toe kan kom, kan die Here alles ten goede laat meewerk. Hy gaan jou story so mooi draai, dat jy dink dit was dalk die wil van die Here, terwyl dit eintlik 'n aanslag was. God is in staat om hierdie wonder te verrig.
So, hoe stap ek hierdie Jesus weg? En ons gaan vir jou vanaf die middel januari die hele reeks daaroor preek. Maar nommer 1, ek stap die Here in afhanklikheid. Ek stap met die Here in afhanklikheid. In afhanklikheid vir my rigting en diepe afhanklikheid vir sy timing in my lewe. My fokus en my visie word gedurig deur hernie en ons het mekaar hierdie jaar nodig om vir mekaar te sê, byt vas, hou vas. Ag kom ons hou op om doemprofete te wees en mekaar moedeloos te praat. Wag tydperke, as jy loop, wanneer jy moet ontvang, gaan jy uitbrand. Iets wat ek leer is om te begin rus. Ek kon het nog nooit reg kry nie, ek hou van actief wees, ek hou van beweeg. En ek het achtergekom in wag tydperke. Moet ek in afhanklikheid wees vir rigting en vir God se timing en dan kan hy my krag hernie. Nommer 2, om in openheid met die Here te stap. Met ander woorde, ek moet raak sien om my wat moet gebeur. Ek moet raak sien waarmee is die Here om my besig en ek moet ook raak sien wat moet ek laat vaar, wat moet ek laat gaan, wat moet ek mee ophou. Dis tyd dat transformasie in ons lewens sal plaasvind. Baie van ons het tunnelvisie. En weet jy wanneer ontstaan tunnelvisie? Wanneer het me, myself en I is. Die groter prentjie is, ek kan hierdie jaar lewens raak, ek kan mense se lewens raak, ek gaan nie op my eie krag en my eie insig staat maak nie. Dan nommer 3, wysheid om bekom deur die Heilige Gees, om te onderskei, to discern, ek weet nie om dit in beter Afrikaans uit te druk nie, om te onderskei wat is blote weerstand en wat is nee. Om te onderskei wat is die prentjie wat God wil hê, nie my eie vooropgestelde prentjie en ingekleerde visie van hierdie jaar nie. Om weer God, om te onderskei, om God in 'n situasie te sien en te weet, hy is by my, al lyk hierdie jaar hoe, ek is in diepe afhanklikheid van hom en 'n verwagting van hom. Want my eie verwagting klatter soms die prentjie. Ek is amper klaar. Nommer 4, om jou geloof self soms te versterk. As jy die eindresultaat kan definieer, dan is geloof nie nodig nie. So gereeld moet jy jou geloof versterk en gereeld moet jy jouself blootstel aan die hart van God en moenie passief raak nie. Stap saam met die Here, nooi die Here daagliks in hierdie journey in en hou vas aan hom. Daar is Goliate. Dawid het dit beleef en hy word beskryf in Hebreërs. Daar is spotters. Hulle het met Noag gespot oor hy 'n ark gebou het in 'n tyd waar dit nie gereën het nie. Daar is storms, daar is teleurstellings en die Here is dwars deur alles by ons. En ons moenie ons fokus verloor van die einddoel is om ons oë gevestig te hou op Jesus. Al staan jy vandag en wag, is jou fokus op Christus en nie op alles wat om jou gebeur nie. So, waar wag jy? Wag jy by ander of wag jy by jou eie huis? Tussen mededraers van die visie. Om weg te stap soms van spotters. Om te sê, ek gaan nie net op myself ingestel wees nie, ek gaan connect en ek wil jou terugnooi kerk toe, ek wil jou terugnooi liggaam toe. Dit gaan nie oor 'n gebou nie, dit gaan oor saam wees. Ons het mekaar nodig hierdie jaar om hierdie journey te stap. Ek gaan by mekaar sit, Hebreërs 12 vers 2 in die Amplified. Oog, dit het my aangegryp toe ek dit lees weer. Looking away from all that will distract to Jesus. Who is the leader and the source, hoor nou, and the source of our faith. Giving the first incentive of our belief. Hy sit ons geloof vandag aan die gang. And is also the finisher, bringing it to maturity and to perfection. He, for the joy, obtaining the prize. What was the prize? You and me, ek en jy. That was set before him, endured the cross,
despising and ignoring the shame, and now is seated at the right hand of the throne. Hy kom en hy stap saam met ons. Hy wek en hy plaas 'n stukkie geloof vandag in jou hart en sê, ek wil hierdie journey met jou stap. Dis nie hierdie jaar, ek het my planne en my rigting en ek doen my eie ding nie. Hierdie jaar is het, ons stap in diepe afhanklikheid die Jesus weg. En ek en jy kyk weg van alles wat ons aandag kan aftrek en ons fokus gereeld terug op wat is die pad wat Jesus wil hê, ek moet hierdie jaar stap. So kom ons as lede van Dei Gratia en jy wat dalk net vandag toevallig op hierdie ingeskakel is, begin om te sê, ek gaan my oë hou op Jesus. Wat beteken dit? Dis nie 'n religious uitspraak nie. Ons gaan hierdie jaar leer, hoe het hy gestap, waar het hy gestop, waar het hy stil gestaan, hoe het hy gerus, hoe het hy lewens om hom geraak, hoe het hy 'n prys betaal om ons hier te hê, as sy kinders, en die invloed wat dit op die wêreld om ons kan hê. So kom ons ontdek hierdie jaar, die Jesus weg, maak dit jou fokus, ek gaan die Jesus weg stap, en hy sal by my wees. Mag hierdie jaar vir jou 'n jaar van geestelike groei en transformasie wees. Mag jy ervaar hoe dat die Heilige Gees geloof in jou hart wek en jou oë help plaas op Jesus en mag sy lig voor jou skyn in 'n donker wêreld en mag jy dit reflekteer in 'n donker wêreld en mag die wêreld sien hierdie man, hierdie vrou, hierdie jong mens stap die Jesus weg. En mag sy goedheid en guns jou beskerm en sy Heilige Gees elke dag jou krag wees. Die Here seën jou in 2022. Amen. Ek bid dat die Here by jou sal wees, veilig terugkom. Ons open 9 Januarie, ons eerste byeenkoms. En dan die Sondag daarna, 16 Januarie, as ek die datum in my kop reg het, begin ons met 'n reeks, 4 weke, die Jesus weg. Moet dit nie misloop nie. En as jy kan, kom begin om in persoon hierby te woon. Hoekom sê ek in persoon? Ons volg al die COVID reels. Ek is oortuig in my hart, ons is veiliger hier as wat jy in 'n supermark is. Ons het genoeg ruimte vir jou. En ons het nodig om terug te kom en saam hierdie journey van Jesus se weg te stap. Amen.